Die Kasteel van Goedehoop, die oudste koloniale gebou in Suid-Afrika. Gebou tussen 1666 en 1679. Maar binne hierdie mure leef iets langer as tyd self. Hulle sê daar is 'n dame in grys wat in die gebou ronddwaal en snik. 'n Soldaat sonder bene wat hulle vermoed is dieselfde soldaat wat sy lewe geneem het in die kloktoring. Een van die sekuriteit wat daar werk, sê hulle het een aand naby die donker gat geloop toe hulle 'n gees daar sien staan en waai en verdwyn reg voor sy oë. Baie mense sê dat in die aand as hulle verby die donker gat loop, hoor hulle die skreeu van geeste wat nooit die donker gat verlaat het nie. Natuurlik is dit die plek vir ons as ghost hunters om te gaan ondersoek. Ons sal dit love. Maar wat ons graag wil weet is, het julle al daar gaan besoek? Het julle enige stories? Asseblief laat weet ons.